Elkeen in Christus is naby Godvader. Eers was ons ver en op ons eie, maar Efesiërs 2:13 sê, nou is jy een met Christus Jesus. Jy wat vroeër ver van God gelewe het, het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Die bloed van Jesus Christus plaas ons in dieselfde huisgesin, onder dieselfde dak as Vader Almagtig. Dit is 'n onbeskryflike groot waarheid en troos en hulp. Maar 'n mens kan dit natuurlik te ver vat as jy so 'n stout tiener is, heeltyd op jou rusbank op jou rug lê of in jou kamer op jou bed lê en vir jou ouers skree wat jy wil hê. Maak 'n koffie kry. Ek kan nie nou help nie, pa en dan gaan jy voort om jou WhatsApp boodskapie vir jou vriende tik. 'n Verhouding vra altyd Respek. God het vir ons soveel respek gehad dat hy sy seun gestuur het. Hoeveel respek het ons vir hom? En daarom sê Psalm 145 al in vers 18 tot 20 en ek wil hê jy moet mooi luister na die houding van God se kinders wat hulp kry. Die Here is naby almal wat hom aanroep, almal wat hom in opregtheid aanroep. Aan die wat hom dien, gee hy wat hulle vra. Hy hoor as hulle roep en hy red hulle. Die Here beskerm almal wat hom liefhet, maar almal wat hom nie dien nie, vernietig hy. God, Vader, kan nooit jou pel of jou maatjie wees nie. Daarvoor is hy te groot. Gelukkig so want nou kan hy alles doen as ons hom vra. Maar ons moet naby hom wees, in afhanklikheid van hom leef. Hierdie mense wat kry wat hulle vir hom vra, se lewe gee erkenning aan sy grootheid. Hulle gehoorsaam. Hulle weet sonder hom is hulle tot niks in staat nie. En daarom volg hulle Vader se woord stiptelik, soos dit in die Bybel staan. Wie in opregtheid en ootmoed, nederig en erkentlik voor hom gaan staan en vra, sal deur die bloed van Jesus antwoorde en hulp kry. Die bloed van Jesus Christus is die geheim. Nommer 1, jy moet dit aangeneem het. Nommer 2, die een wat naby Vader is en hulp vra. Weet daarom dat hy of sy dit nooit uit hulle eie verdienste kan kry nie. En dit maak nederig en afhanklik. Ongeskikte kinders word geïgnoreer. Ek en jy kan vandag regtig maklike hulp kry vir ons probleme in die uitdagings omdat ons God se kinders is onder die dak van ons Vader woon. Vraag is of ons soos die kinders van Psalm 145 optree om die hulp te ontvang. Jakobus 4 vers 10 onderstreep dit. Onderwerp julle in nederigheid voor die Here en hy sal julle verhoog. 'n Wonderlike waarheid. Vader, baie dankie dat ek enige tyd vandag op u hulp kan staan maak. Daarom gee ek vandag my dag nederig en afhanklik in u hand. Help my om u nooit te misbruik en elke keer skiklik te ken as ek nou nie meer kan nie. Amen.